Ons begin vanoggend 'n nuwe reeks, Jesus se geheime tot geluk. En ons gaan die volgende klomp Sondae stil staan by die saligsprekinge in Matteus 5. Matteus 5 vers 3 tot 12 en ons gaan elke Sondag net by een gedeelte stil staan. Ek het in die week padlangs gehoor dat julle baie lank terug blykbaar 'n 40 dae reeks gedoen het oor Jesus se geheime tot geluk, maar ek beloof dis nie dieselfde preke nie. Ek was toe nog nie hier nie, so hierdie is my eie preke. Dis nie 'n herhaling nie, dis dalk dieselfde tema, maar dis 'n nuwe reeks en ons gaan elke Sondag stil staan by een vers van Matteus 5. Vanoggend gaan ons lees uit Matteus 5 vers 3. Dan gaan ons spring na Lukas 6 vers 20 waar hierdie gedeelte herhaal word en dan gaan ons saam 'n gelykenis lees uit Lukas 12 vers 16 tot 21. Dis nou 'n klomp gedeeltes, maar al die gedeeltes sal vir julle ook op die bord wees as julle vanoggend nie julle Bybels hier het nie. Voordat ons gaan begin, kom ons word 'n oomblik stil en dan bid ons saam en ons vra ook vir die Here se leiding as ons nou besig gaan wees met sy woord. Kom ons bid. Here ons God, ons bid dat U vanoggend nie by ons 'n hart van klip sal aantref nie, maar 'n sagte hart. 'n leergierige gees, wat werklik op soek is na U wil, en die betekenis daarvan vir ons lewe. Breek U woord vir ons oop, laat ons hier in U woord werklik ervaar dat U ons Vader is, dat U ons as U kinders aangeneem het, dat U ons verlosser is en dat U deur U Gees besig is met 'n groot werk in ons harte en in ons lewens. Ons vra dit ook in die mooi naam van Jesus. Amen. Matteus 5 vers 3. Geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Net die een vers van Matteus 5. En dan word hierdie selfde vers herhaal in Lukas 6 vers 20 met bietjie 'n anderste fokus, maar Lukas 6 vers 20 sê die volgende: Geseënd is julle wat arm is, want aan julle behoort die koninkryk van God. En dan die gelykenis wat Jesus vertel het in Lukas 12 om ons te help om te verstaan wat hierdie arm wees, wat hierdie afhanklikheid beteken. In Lukas 12 vers 16 tot 20 dan lees ons die volgende storie. Toe vertel Jesus vir hulle 'n gelykenis. 'n Ryk man se grond het goed gedra. Hy het toe by homself gedink, wat moet ek doen? Ek het nie plek waar ek my oes kan opgaar nie. Toe besluit hy, dit sal ek doen, ek sal my skure afbreek en dit groter bou. Daarin sal ek al my graan en ander goed opgaar. Dan vers 19 tot 21, dan sal ek vir myself sê, mens, jy het baie goed wat weggesit is vir baie jare. Hou op werk, eet, drink en leef lekker. Maar God het vir hom gesê, jou dwaas. Vannag nog sal jou lewe van jou opgeëis word en wie kry dan alles wat jy opgegaar of bymekaar gemaak het? En so gaan dit met hom wat vir homself skatte vergader en nie ryk is by God nie. Dis die woorde
die storie van Lukas 12 vers 16 tot 21. Alexander die Grote wat lang voor Jesus se koms geleef het, was 'n baie ryk en 'n baie welgestelde koning. En nadat hy 'n klomp koninkryke verower het, het hy besluit om terug te gaan huis toe. Maar op paar dae heen het hy siek geword, soveel so, dat hy kort daarna oorlede is in die ouderdom van 33. En terwyl die dood hom in die gesig gestaar het, het Alexander besef dat al sy groot oorwinnings, al die koninkryke wat hy verower het, sy swaard, sy groot weermag, al die rykdom, beteken in hierdie oomblikke van sterwe net mooi niks. En hy het daarna verlang om by die huis te wees, om sy ma se gesig vir 'n laaste keer te sien en haar te groet. En so het hierdie magtige koning magteloos, bleek en hulpeloos gelê en gewag om sy laaste asem uit te blaas. Daar word vertel dat hy sy generaals laat kom het en met hulle oor sy komende dood gepraat het. En hy het 3 vreemde, regte vreemde, maar baie spesifieke wense uitgespreek wat hierdie generaals vir hom moes uitvoer. En met trane wat oor hulle wange gerol het, het hulle ingestem om Alexander se wense waar te maak. Die eerste wens was dat slegs die dokters sy kus na die graf toe moet dra. Die tweede wens was dat op pad na die graf moes hulle al sy goud en silwer en edelstene wat hy bymekaar gemaak het, al daardie goed, moes hulle gestrooi het op pad na die graf toe. En sy derde wens was dat sy leë hande by die kus moes uitsteek. En hierdie vreemde wense, hierdie mense om sy sterfbed laat wonder. En tog het niemand dit gewaag om te vra hoekom nie. Maar Alexander se gunsteling generaals het sy hand gesoen, teen hulle harte vasgedruk en hom verseker dat hulle hierdie 3 wense sou uitvoer. Maar toe is daar een wat tog wou weet, hoekom hierdie vreemde wense? En Alexander het sy asem diep ingetrek en die volgende gesê: ek wil hê die hele wêreld moet weet van hierdie 3 lesse wat ek op my sterfbed geleer het. Die dokters wat my kus na die graf toe moet dra, moet mense daaraan herinner dat geen dokter magtig genoeg is om 'n liggaam van die finale oomblikke van die dood te red nie. Daarom moenie die lewe as vanselfsprekend aanvaar nie. My tweede wens is om vir mense te wys dat ek niks saam met my neem nie. Ek het my hele lewe daaraan gewy om ryk te word. En tog kan ek niks hiervan saam met my graf toe neem nie. Rykdom waarvoor mense hulle lewenslang beywer, bring jou uiteindelik op jou sterfbed niks in die sak nie. En dan sê Alexander die volgende woorde: time is our most precious treasure because it is limited. We can produce more wealth, but we cannot produce more time. En met al die rykdom,
al die welvaart wat Alexander die Grote opgegaar het, het hy besef, niks hiervan het sy tyd op hierdie aarde meer gemaak nie. En dan sy laaste wens, dat sy leë hande by die kus moes uitsteek, sodat mense moet weet, met niks kom jy in hierdie wêreld, en met niks gaan jy uit hierdie wêreld. En na hierdie woorde van Alexander die Grote het hy sy oë gesluit en hy het sy laaste asem uitgeblaas. Die vraag vanoggend vir jou en vir my: hoe ryk is jy? Wat is vir jou die belangrikste in jou lewe? Ons leef in 'n wêreld wat vir ons leer dat ons is verantwoordelik vir ons eie geluk. En op soveel subtiele maniere wil die media geluk aan ons verkoop. As jy werklik gelukkig wil wees, dan moet jy 'n sekere leefstyl handhaaf. Geluk in ons wêreld word verbind aan rykdom, besittings, die nuutste tegnologie, prestasies, status of 'n sekere mode wat jy moet handhaaf. Maar geluk in ons wêreld gaan altyd oor meer, oor groter, oor beter, oor vinniger. En feitelik elke boodskap wat die samelewing uitstuur, versterk hierdie begeerte in ons na meer, na 'n lewe van geluk. Daar's heelwat navorsing gedoen oor die geheime agter ware geluk. En op die vraag of geld en besittings ons werklik gelukkig maak, het navorsing gevind dat sodra jy alles het om in jou basiese behoeftes te voorsien, maak meer geld jou nie noodwendig gelukkiger nie. Mense wat byvoorbeeld die lotto gewen het, is vir 'n baie klein rukkie gelukkiger as vroeër, maar later in hulle lewe keer hulle net weer terug na die gelukkigheidsvlak wat hulle gehad het voordat hulle die lotto gewen het. Besittings, rykdom, aardse dinge, sê die Bybel, is tydelik. En dit kan hierdie leemte, hierdie soeke na meer vir 'n baie klein rukkie vul. Maar is 'n gevoel, 'n vervullendheid wat nooit lank en vir ewig sal hou nie. Wat is dit wat vir ons ware geluk, blywende geluk gee? In Lukas 6 vers 20, dan lees ons die volgende: geseënd is julle wat arm is, want die koninkryk van God behoort aan julle. En hier in Lukas 6 en ook in Lukas 12 kry mens amper die prentjie dat Jesus hier praat van fisiese armoede. En ons kan met sekerheid aanvaar dat 'n groot deel van Jesus se volgelinge was arm. En met hierdie saligsprekinge, die skare wat voor hom gesit het, was arm gewees. Hulle het 'n gebrekkige bestaanswyse gehad. Hulle het 'n bedelaarstatus gehad. Dit was mense op wie daar neergesien is. Mense wat geluk nie geken het nie. Mense wat verwerp is. Voor Jesus het daar leë mense gesit. Mense wat soekend was na meer, na voorspoed, na geluk, na vervulling. En daarom het hierdie mense ook 'n spesifieke prentjie gehad van die Messias. Die Messias moet iemand wees wat vir hulle aardse skatte kom gee. Die Messias moet iemand wees wat vir hulle aardse voorspoed en aardse voordele gee. Maar nou weet ek en jy, Jesus het gekom en hy het presies die teenoorgestelde kom doen. Sy antwoord op hierdie mense se soeke na meer was soveel anders as wat hulle verwag het. En Jesus het nooit aardse voorspoed
en 'n klomp rykdom en 'n klomp besittings in gedagte gehad nie. Jesus het dieper gekyk. Jesus het geweet, daar's 'n dieper armoede in hierdie mense se lewens. En daarom kom Jesus en hy vertel dan hierdie gelykenis van Lukas 12, van die ryk man wat arm sterf, om vir ons te sê dat ware geluk, blywende geluk, lê nie in rykdom en in 'n klomp besittings nie. In Lukas 12 vertel Jesus die storie van 'n man wat verskriklik ryk was. Sy winste het toegeneem, sy bates het vermeerder. Maar dan gaan Jesus en hy plaas hierdie man se siel en sy rykdom op 'n skaal. En uit 'n ewigheidsoogpunt is hierdie man eintlik verskriklik arm. Hierdie ryk man, hierdie welgestelde man, is eintlik brandarm, want sy siel is totaal verlore. En dan sê een van die kommentare die volgende woorde: die mens wat voor sy dood nie besef hoe afhanklik hy van God is nie, ontdek na sy dood hoe arm hy is sonder God. En dis 'n arm vir alle ewigheid. Wie alle rykdom het, wie die hele wêreld besit, maar God nie ken nie deel is van die koninkryk van God nie, sal vir ewig arm bly. En ons moet mooi kyk, in hierdie gedeelte van Lukas 12 is Jesus nie teen rykdom nie. Maar Jesus lig 'n baie belangrike gevaar uit. As 'n mens te veel aardse goed het wat in jou hart ingroei, as jy as mens te veel verknog raak aan aardse dinge, is dit soveel moeiliker om te erken dat ek afhanklik is van God. En vir Jesus is hierdie afhanklikheid die sleutel tot ware geluk. Maar ons leef in 'n wêreld waar afhanklikheid nie vir ons geleer word nie. Ons word die teendeel geleer. Ons word geleer om selfstandig en onafhanklik te wees. Die wêreld leer ons vertrou jouself, gaar soveel as moontlik op en jy sal gelukkig wees. Maar Jesus kom en hy sê presies die teenoorgestelde. Dit maak nie saak hoeveel besittings jy op jou naam het nie. Dit maak nie saak wat jou omstandighede is nie. Dit maak nie saak hoeveel geld jy in jou bankrekening het nie. As jy regtig gelukkig wil wees, dan moet jy leer om afhanklik te wees. En in Matteus 5 vers 3, dan sê Jesus die volgende: geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Die ou Afrikaanse vertaling, die 33 vertaling, vertaal hierdie woorde so bietjie meer akkuraat. Dit sê, salig is die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. En natuurlik vir my sê die Message vertaling, 'n Engelse vertaling, dit soveel mooier. Dit sê, you're blessed when you're at the end of your rope. With less of you, there is more of God and His rule. In hierdie verse praat Jesus van
'n ander armoede wat ek en jy het. Hy praat van 'n arm van gees, 'n geestelike armoede. En dit het die volgende 2 betekenisse vir ons. In die eerste plek, hierdie erkenning, dat ons innerlik bankrot is. Jesus wil heel eers hê ons moet hoor, ons is arm van gees. En arm van gees is presies die teenoorgestelde van hoogmoed, van selfvoldaanheid, vol van jouself, selfgenoegsaam, selfonderhoudend. Arm van gees is om te sê, ek is 'n bedelaar. En dit gaan nie hier in die eerste plek oor fisiese armoede nie, dit gaan oor 'n geestelike armoede. Jesus praat oor die self, die eie ek. En hierdie self, hierdie eie ek, is bankrot. Ons het bedelaarstatus in Jesus se oë en gevolglik maak dit ons afhanklik tot in die kern van ons bestaan. En is baie maklik om vandag te sê, ek is afhanklik van die Here. Maar om dit werklik te bedoel, is heeltemal 'n ander saak. Waaraan dink jy, as jy vanoggend hoor, jy is afhanklik van God? Dink jy aan brood en botter? Dink jy aan God vanuit 'n siekbed? Dink jy aan 'n verhoudingskrisis wat jy net nie reg kry nie? Met ander woorde, dink jy aan dinge waaraan jy met al jou beskikbare middele niks meer kan doen nie en nou is 'n hoër hand in my lewe nodig? C.S. Lewis het een keer gesê dat sommige van ons dink aan God soos wat 'n vlieënier aan 'n valskerm dink. Sonder 'n valskerm sal 'n vlieënier nooit gaan vlieg nie. Maar hy hoop van harte dat hy nooit 'n valskerm nodig gaan kry nie. En so is daar mense vandag wat hierdie versekering wil hê dat God is daar. God is byderhand vir ingeval die vliegtuig gaan val. En daarom die spreekwoord, nood leer bid. Afhanklikheid van God is vir sommige mense net op toepassing van 'n noodervaring. Vir sommige mense is dit nie 'n daaglikse realiteit nie. Maar vir Jesus is arm van gees wie ons is. En om van God afhanklik te wees, is 'n daaglikse werklikheid, dis 'n daaglikse ingesteldheid. Vir Jesus is dit verskriklik belangrik dat ons sal besef hoe arm ons werklik is. Dat ons in onsself so verlore is. Dat ons so sondig is. Dat ons geestelik so arm is dat ons niks vir God kan bied nie. Ons kan nie God met al ons prestasies, al ons rykdom, ons goeie naam, al ons besittings beïndruk nie. Volgens Paulus is ons beste poging soos 'n ou kledingstuk wat weggegooi moet word. En as ons vir 'n oomblik weer dink aan die gelykenis van die fariseer en die tollenaar in Lukas 18, wat in die tempel gestaan en gebid het. Die fariseer het soveel krediete op sy naam gehad. Die mense het so hoë dink gehad van hierdie fariseer, hy het status gehad, hy het prestasies gehad, hy het 'n goeie naam gehad. Maar een ding het hy nie gehad nie. En dis afhanklikheid. Dat hy godsdienstig was, is nie te betwyfel nie,
maar hy was nie voor God op sy knieë nie. Hy was so vol van homself. Hy was doodseker dat hy God sou beïndruk met alles wat hy vermag in hierdie lewe. Daarteenoor ver eenkant was die tollenaar gewees. Die mense het niks van hom gehou nie. Hy het geen goeie getuigskrif gehad nie. Maar een ding het hy gedoen. Hy het sy self raak gesien. Hy het sy eie ek raak gesien. Hy het sy geneigtheid tot sonde en gierigheid raak gesien. Hy het 'n verlange gehad na God. Hy het op sy knieë gegaan. Hy het gepleit, hy het gesoebat vir genade. En aan die einde van hierdie gelykenis dan sê Jesus die skokkende, dis hoe ons as mense ook is. Arm, bedelaars, bankrot, op ons knieë, met leë hande uitgesteek na die Here, en net met een woord, vergewe my. Here, wees my 'n sondaar, ook genadig. En dan sê Jesus, ons gaan nooit in hierdie lewe werklik gelukkig wees as ons nie by hierdie punt uitkom en besef hoe vol sonde ons is, hoe gebroke ons is en dat ons sonder God nie die lewe kan doen nie. Ons is geestelik bankrot. Ons is mense wat op ons eie dit nie maak nie. Al is daar 'n wêreld wat ons anders wil laat glo. God alleen is die een wat ons ryk kan maak. En daarom weer die oproep soos verlede Sondag. Maak God jou hoof prioriteit. En hierdie besluit om God eerste te stel gaan so 'n positiewe invloed en 'n effek op jou lewe hê. As jy dit doen, gaan dit soos 'n stukkie suurdeeg wees wat al meer gaan inwerk op jou belange en jou verhoudings en jy gaan leer wat regtig in hierdie lewe belangrik is. Jy gaan al meer leer wat dit beteken om afhanklik te wees van God. Om afhanklik te wees gaan vir Jesus oor baie meer as brood en botter. Om afhanklik te wees gaan oor baie meer as om net te bid wanneer jy siek is of wanneer jy in nood is. Kan jy jouself regtig help? Het jy raad vir jou sondeskuld, vir die swaar las en bagasie van die verlede wat jy heeltyd saam met jou dra? Kan jy regtig jouself red? En Jesus se antwoord is nee. 'n baie duidelike nee. Jy is so arm. Jy is so bankrot. Jy gaan dit nie tot in alle ewigheid op jou eie maak nie. En dis presies waaraan die nagmaal ons vanoggend wil herinner. As ons kyk na die nagmaalstafel, as ons die brood sien, as ons die wyn sien, dan wil dit ons vanoggend herinner dat ons in onsself so verlore is. Die nagmaalstafel wil ons laat besef hoe afhanklik ons is en dat ons net met leë hande na God toe kan gaan en vir die Here kan sê, Here, wees my 'n sondaar genadig. Die nagmaal nooi ons vanoggend om vir 'n oomblik te vergeet van al ons prestasies, al die dinge wat ons in hierdie lewe al opgegaar het, al die dinge wat ons het. En die nagmaal wil jou vra om jou leë hande uit te steek na die gekruisigde Jesus en te besef op jou eie gaan jy hierdie lewe nie
maak nie. Jy het Jesus nodig. Die nagmaal wil jou herinner dat Jesus het arm geword, sodat jy vandag geestelik ryk kan wees. En om van God afhanklik te wees, is 'n uitdaging. Want die wêreld en die samelewing leer ons soveel ander dinge. En daarom is dit eintlik iets wat ek en jy elke dag moet doen. Elke oggend as ons ons oë oopmaak, moet ons erken dat ons God nodig het. En hierdie erkenning gaan teen die grein van die self. Want die self, die eie ek, wil onafhanklik wees. Die self wil sê, maar ek kan dit maak op my eie. En Jesus sê, nee. Die evangelie gaan juist teen die self, teen jou eie ek. En die evangelie nooi jou uit om juist te erken dat op jou eie kan jy nie. En daarom is afhanklikheid op die ou einde 'n oorgawe. Elke dag gee ek my oor aan die Here. Dit beteken ek probeer nie meer by myself alles doen nie. Ek probeer nie meer alles beheer nie. Ek probeer nie self regkom nie. Ek sien nie God as 'n laaste uitweg nie, maar ek besef elke dag het ek God nodig. En elke dag is ek afhanklik van God. En dat my hele lewe, elke greintjie van my lewe, is te danke aan God. En daarom die tweede puntjie, 'n daaglikse afhanklikheid van God. Aan die een kant hierdie erkenning dat ons geestelik bankrot is, dat ons arm is, dat ons op ons eie nie kan nie, maar aan die ander kant, dat ons daagliks sal besef, ons het die Here nodig. Mense wat van God afhanklik is, weet, hulle kan nie 'n dag sonder hom aanpak nie. Ons het in hierdie week met die week van gebed stilgestaan by die Onse Vader gebed in Matteus 6. En in hierdie gebed kom ons afhanklikheid ook so sterk na vore. Die Onse Vader gebed nooi ons om elke dag te bid vir ons daaglikse brood. Om elke dag te bid vir vergifnis, vir genade. Om elke dag te bid vir beskerming en vir leiding en vir wysheid. En tog in die week het ons vir mekaar gesê, maar dit gaan eintlik om soveel meer. Die Heidelbergse Katekisme Sondag 50 sê dit so mooi. Dit sê ons bid met hierdie gebed, dan vra ons vir die Here, versorg ons met alles wat ons nodig het om te kan bestaan, sodat ons daardeur kan erken dat U is die enigste bron van alles wat mooi en goed en reg is. En ons moet mooi sien wat die Heidelbergse Katekisme sê. Dit sê hierdie daaglikse brood gaan eintlik om baie meer. Dit gaan oor alles wat jy elke dag nodig het om te kan bestaan. En hier kan 'n mens nie te eenvoudig en te prakties dink nie. Dit gaan oor kos, dit gaan oor klere, dit gaan oor gesondheid, dit gaan oor jou kinders, jou ouers, jou werk, jou inkomste, jou uitgawes. Dit gaan oor vergifnis, oor liefde, oor genade, oor beskerming. Dit gaan oor alles wat jy nodig het, elke liewe dag, om te kan lewe. En die mooi van die Onse Vader gebed, hierin stel God belang. In dit wat jy elke dag nodig het. En niks is te gering om vir die Here te vra nie. Maar in die week het ons ook vir mekaar gesê dat as ons so bid, dan erken ons weer 'n keer dat ons eintlik so afhanklik is
van God. Alles wat ons elke dag nodig het, is gawes uit God se hand. Alles wat op ons tafel is, alles wat in ons klerekas is, alles wat in ons yskas is, alles wat in ons koskaste is, dit alles is gawes uit God se hand. Maar ons het ook in die week vir mekaar gesê, nie net dit nie, maar weer in die woorde van Prediker 3 van verlede Sondag, jou lewe is 'n gawe uit God se hand. Die feit dat jy hier is in 2026 is 'n gawe uit God se hand. Die tyd wat jy vandag het is 'n gawe uit God se hand. En geen welvaart, geen besittings, geen rykdom kan tyd byvoeg by jou lewe nie. Die lewe wat jy het, die tyd wat jy het, is 'n gawe uit God se hand. Moenie dit as vanselfsprekend aanvaar nie. En wanneer ons besef dat wie ons is, die tyd wat ons het, alles wat in ons huis is, alles wat ons het, is gawes uit God se hand, dan laat dit anders kyk oor ons goed, oor ons besittings, oor ons geld. Ons ontdek 'n nuwe waardering vir dit wat ons reeds het. En ons leer om ons rykdom, ons besittings anders te bestuur in God se koninkryk. Ek en jy kan so maklik dink dat die dinge wat ons bereik in ons lewe is as gevolg van ons eie te doen. Dis as gevolg van ons eie harde werk. Maar die waarheid is, as die Here ons nie geseën het met gesondheid, met vermoëns, met kennis, met krag, met talente, met geleenthede nie, dan sou ons niks op ons eie kon bereik nie. En daarom is die Onse Vader gebed eintlik hierdie diep belydenis van afhanklikheid. Dat ons nie die lewe kan aanpak sonder God nie. In die week het ek deur 'n paar gebede gelees wat mense geskryf het, en ons een gebed wat my bygebly het en wat ek in my joernaal geskryf het. Die persoon het die volgende geskryf die oggend: Liewe Here, sover het dinge vandag nog baie goed gegaan. Ek het nog nie geskinder nie. Ek het nog nie my meer verloor nie. Ek was nog nie aaklig nie. Ek was nie gierig nie, ek was nie nors nie, ek was nie selfsugtig nie, ek was nie lelik nie, ek was nie klarig nie. En ek is oneindig dankbaar daarvoor. Maar oor 'n paar minute, Here, gaan ek uit die bed klim. En dan het ek al die hulp nodig wat beskikbaar is. My hulp kom van U alleen. En hierdie gebed verwoord so mooi die afhanklikheid van God elke liewe dag. Ons weet, as ons die oggend uit die bed klim, ons kan nie die dag aanpak sonder die Here nie. Want dis hy wat vir my geduld gee. Dis hy wat vir my leiding en wysheid gee. Dis hy wat vergifnis vir my gee, wat liefde vir my gee. Dis hy wat my help om die dag aan te pak. En hoe nader ons aan God beweeg, hoe dieper groei ons afhanklikheid. Afhanklikheid is nie iets wat in ons lewe gaan oorwaai nie. Inteendeel, hoe nader ons aan die Here beweeg, hoe sterker en hoe dieper gaan ons afhanklikheid word. Maar dit begin by hierdie eenvoudige besef
dat ek arm is voor die Here. Dat ek niks het om vir die Here te bied nie. Maar dat ek skatryk is in Jesus. Dat ek geestelik skatryk is. En dat ek elke dag by die Here dit sal ontvang wat ek nodig het. En dan die belofte. God se koninkryk is vir elkeen wat afhanklik leef. 'n koninkryk vir die hier en die nou, maar 'n koninkryk tot in ewigheid. En dan sê Jesus, wie van God afhanklik is, sal tot in ewigheid deel wees van sy koninkryk en sal tot in ewigheid ware geluk ontvang. Amen. Kom ons bid saam. Here ons God, ons kom na U toe vanoggend met oop hande, met leë hande, en met 'n erkenning en met 'n belydenis dat ons so dikwels op onsself staat maak. So dikwels is ons so hoogmoedig, eiewys en trots. En so gou vergeet ons dat ons afhanklik is van U. Maak ons opnuut arm van gees. Nie leeg van hoop en van vrede nie, maar leeg van trots en selfvoldaanheid, sodat ons weer vol kan word van U vergifnis en van U genade. Reinig ons deur die offer, deur die bloed van Jesus Christus. Maak ons harte sag en ontvanklik en diep dankbaar. En laat hierdie nagmaal vanoggend nie nog 'n gebruik vir ons wees nie, maar laat dit 'n heilige ontmoeting wees met U, waar ons opnuut bewus word van die groot geskenk wat U vir ons kom gee, en dit wat ons waarlik ryk maak in U oë. Voed ons, versterk ons geloof deur die tekens van die nagmaal wat ons nou gaan gebruik. In Jesus se naam. Amen.